Ja, goeiemiddag almal. Dit is 'n voorreg dat ons weer saam kan kuier en vanaand gaan ons 'n hele klomp van die toutjies begin by mekaar trek. Ek dink 'n hele klomp dinge gaan vanaand so bietjie in mekaar begin val. So plek gaan die goetertjies begin in plek val en ek dink julle sal daardie prentjie wat ons probeer klaarmaak, gaan julle so die vorm dalk begin insien van hoe daai prentjie moet lyk en wat gebeur en al die soort van dinge. So interessante kuiertjie wat ons vanaand in het en julle maar mooi oplet en mooi volg. Dit gaan interessant wees. Maar voordat ons daarby kom, kom ons sluit ons oë en ons vra eers vir leiding. Onse Vader wat in die hemel is, dankie Heer vir u liefde en u wonderlike goedgunstigheid om ons deur hierdie dag te bewaar het en te gelei het. Dankie Heer dat ons ook nou kan stil raak voor u en ons bid dat u Heilige Gees sal stuur om met ons te wees terwyl ons die woord open. Maak ons verstande helder en skerp sodat ons sien wat u vir ons wil sê. Baie dankie Here dat u met ons elkeen is. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen. Ek dink vanaand se studie gaan baie relevant wees, nie net in terme van hierdie hele dilemma wat ons in sit nie, maar omdat daar soveel verskriklike interessante dinge gebeur om ons letterlik elke oomblik gisteraand hier in die nagtelike ure in die donkerte gaan dank die president sy minister van finansies af, sy adjunkminister van finansies, en 'n mens wonder oor alles wat daar ter sprake sou gewees het en hoekom dit gebeur het. Maar is dinge wat vir ons aan die wonder het. En dan is daar ook ander dinge wat gebeur reg oor die wêreld waar politieke skuwe en teenskuwe gemaak word. En dan is daar die misdaad en daar's al hierdie ander dinge waaroor ons dan ook spesifiek bekommerd is. En ons wonder in terme van al hierdie goeders. Dan sien ons dat 'n hele klomp mense wil hierdie goeders aanspreek. En ek is baie pertinent gevra oor van hierdie goed en wat ek daarvan dink. Wel, ek is nie iemand wat sommer uitspraak lewer nie en ek sê nie sommer wat ek dink nie, so nie in terme daarvan nie, want ja, dit is nie 'n maklike ding om oor uitspraak te lewer nie, maar nou was dit in die huisgenoot en dit was op die sosiale media en hierdie hele vergadering van 22 April die is opgehaal en bespreek en uiteengesit en so aan. En toe vra iemand vir my, wat dink ek daarvan? Wel, ek dink elkeen moet maar seker doen soos wat hy wil. Maar vir my, julle ken mos die tema, as dit in die Bybel is, dan glo ek dit, en as dit nie in die Bybel is nie, dan glo ek dit nie. En die Bybel het vir ons riglyne gegee. En daardie riglyne is ek stadig maar seker besig om met julle deur te werk. En die heel eerste riglyn het gesê, dis die Here wat konings aanstel en afstel. Hy het vir ons die geskiedenis uitgelê wat sal gebeur. Hy het vir ons gesê daar gaan sekere wêreldryke wees. Na daai wêreldryke nie weer wêreldryke nie. En hulle sal probeer om aan mekaar te kleef, maar soos yster en klei nie aan mekaar kleef nie, sal dit nie gebeur nie. En daar sal tekens wees en daar sal dinge gebeur, misdaad sal toeneem, al hierdie vreeslike, lelike dinge, plaasmoorde, verkrachtings, al hierdie dinge sal gebeur. Maar, dis maar net als deel van die eindtyd tekens. Nog steeds sal daar nie 'n oplossing wees nie. En wanneer die ewige evangelie regdeur die wêreld verkondig is aan elke stam, taal, nasie en volk,
dan zal Christus komen. Daar die rots, wat zonder die toedoen van mensen handen losbreken en die beeld fijn stamp. En dan zal Christus zijn eeuwige koninkrijk komen opstaan. Dat is wat die Bijbel voor mij zei. Zo'n termen van dit kan ik zeggen dat ons plig is om te weten wat die Bijbel zei, te weten wat die eeuwige evangelie is, om te weten waar die eeuwige evangelie ons naartoe terugroep, en om te beginnen doen wat die Heere sê. En dan zal die Heere komen. En dan is die oplossing daar, want dan is die hele sonde probleem aangesprek, en sonde zal niet meer wees nie. So dit is my opinie. En dit brengt ons dan bij vandaagse lezing. Onthou ons thema, als het in die Bijbel is, dan glo ek het, as het nie in die Bijbel is nie, dan is het nie vir my nie. Nou het jy al ooit gewonder, as daar net één God is, als daar net één Bijbel is, en één Jezus, hoekom is daar dan so baie kerke? Soveel verschillende denominaties. Daar is duisende reg oor die wereld. Wel, ek het vir julle interessante nuus. Eindelijk een geheim. Als jy die waarheid wil vind, als jy wil weet wat reg is, hier is die geheim. Dan moet je dit nie in een kerk gaan soek nie. Jo, dit klink nou ernstig. Hoekom sal ek so sê? Wel, jy gaan soek dit nie in een kerk nie, want jy gaan soek dit in die Bijbel, in die woord van God. Jy gaan kyk wat sê die Bijbel, en dan aan die hand van die Bijbel gaan kyk jy wat er kerk is in harmonie met die Bijbel. Dis hoe jy waarheid ontdek. En Bijbelprofesie is interessant genoeg, baie duidelik, hoekom daar so baie denominaties en kerke in hierdie wereld is. Kom ons blaai na Openbaring 6 toe, waar ons die visioen kry van die vier perderuiters, wat deur die lugruim galop. In die visioen het God die geschiedenis van die Christendom duidelijk uitgestippel, van die ontstaan van die Christendom af in die eerste eeuw tot nou toe. En hy onthul hoe die Christendom als één beweging zou begin, en dan in verskeie denominaties zou verdeel. En hy verduidelik ook hoekom. Openbaring se vier ruiters verteenwoordig op een volgende tydperke in die geschiedenis van die kerk. En die skrywer van die profesie, die een wat die seels van hierdie profesie open, is Jesus self. So ons het die hoogste gezag in termen hiervan. Baie belangrijk, nee? Ons het die hoogste gezag, dis Jesus self wat vir ons hier gaan kom vertel. So kom ons kyk, ons gaan na Openbaring 6 vers 1. Dit lees, en ek het gesien toe die lam een van die seels oopmaak. Dis nou Johannes. Hy sien hoe die lam een van die seels oopmaak. En die lam, wie is die lam nou weer? Wel, dis Jesus, nee, julle onthou, ons het gesê dat dit is die beeld wat Openbaring die graagste gebruik om Jesus voor te stel. So, hy sien hoe Jesus een van hierdie seels oopmaak. En ek het een van die vier lewende wesens hoor sê, soos die geluid van 'n donderslag, kom kyk. En dan lees ons vers 2, dit sê, en ek het gesien en kyk, daar was 'n wit perd, en hy wat daarop sit, het 'n boog, en aan hom is 'n kroon gegee, en hy het uitgegaan as 'n oorwinnaar, en om te oorwin. Die eerste periode van die kerk word verteenwoordig deur 'n wit perd. Wit is die simbool van reinheid. Die ruiter dra kroon, hy kom uit as oorwinnaar, en om te oorwin. En die eerste fase skets die kerk as 'n ruiter wat triomfeer en die magte van die bose oorwin. Ja, die wit perd verteenwoordig 'n kragtige rein geloof. In die Nuwe Testament
het God zijn waarheid gesefier, die Nieuwe Testamentiese kerk, die eerste paar jaren, hier van 31 na Christus af, net na die dood van Christus op die kruis, tot 100 na Christus, het die disciples Godse woord krachtig verkondig. Sy woord, sy waarheid het gesief hier. Een Romeinse schrijver stel het so, hy sê, "You Christians are everywhere. You are in our armies, in our navies. You are in the marketplace and the shops. You are in our senate and universities. You are everywhere." Ja, die kerk het vinnig gegroei. Niks kon die vooruitgang van die kerk in die eerste eeuw keer nie. As manne en vrouwe die waarheid hoog hou en geen compromis aangaan nie, dan is die kerk machtig. Jy sien, want God kan nie sonde heilig nie. Die krachtige Nieuwe Testamentiese kerk, gewapen met die waarheid van God en vervul met die Heilige Geest, het een impak op die Romeinse wereld gemaakt. En dan open die tweede seel, een rooi perd galop oor die lichtruim. Kom ons kyk. Ons lees in Openbaring 6 vers 4, en een ander perd, een vuurrooie, het uitgekom, en aan hom wat daarop sit is dit gegee om die vrede van die aarde af weg te neem, en dat hulle mekaar sou doodmaak, en een groot swaard is aan hom gegee. Die duivel het gesien, hy kan die kerk nie stop nie, maar hy moes iets doen, hy was bitter ontevrede, en hy begin toe een bloedige vervolging. Hy beïnvloed politieke leiers om christene te vervolg. Die rooi perd verteenwoordig een bloedige geloof. Christene is vir die leeuws gevoer. En as julle die stories gaan lees, dis eintlik akelig, want om die leeuwse appetit aan te wakker, het hulle dooie ontbindende lyke op die christene se ruwe vastgebind en hulle dan in die arena ingestoot, sodat daar die reuk van die verrottende vleis die roofdiere kon aanspoor om met gewelddadigheid aan te val en te verorber. Dis 'n bloedbevlekte geloof van 100 na Christus tot 313 na Christus. Christene word gemartel en vervolg. Julle sien die wit perd was apostoliese krag en reinheid, die vuurrooi perd, een bloedbevlekte geloof. Maar die kerk groei steeds. Satanse vervolging kan dit nie keer nie. Een skrywer stel dit so, "The blood of the martyrs is the seed of the gospel. The more you persecute us, the more we grow." Die Satan moes weer een strategie verander, een ander plan beraam. En nou sien ons 'n derde perd galop deur die lugruim, die swart perd periode wat duur van 313 na Christus tot 538 na Christus. In Openbaring 6 vers 5 lees ons, en toe hy die derde seel oopgemaak het, is die lam, hoor ek die derde lewende wese sê, "Kom kyk," en ek het gesien, en kyk, daar was 'n swart perd, en hy daarop sit, het 'n skaal in sy hand. Na 200 jaar van vervolging vind die Satan 'n ander strategie. Hy begin met 'n strategie van kompromie. Hierdie meesterlike plan van hom bring heidense praktyke die kerk binne. Die swart perd stel 'n geloof van kompromie voor. Ons lees in Handelinge 20, kom ons gaan terug, daar na Handelinge toe, hoofstuk 20, lees ons vers 29, en vers 30, Handelinge 20, vers 29 en vers 30. Paulus wat sê, "Want ek weet dit, dat na my vertrek, wrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie. Ja, uit julle self sal daar manne opstaan, wat verkeerde dinge praat om die disciples weg te trek agter hulle aan." Sien, Paulus is baie duidelik hier, hy sê, wolwe het die kerk in die rooi perd tydperk, die vuurrooi
per tijdperk, het die wolven van buitenaf die kerk aangeval. Hij zei, maar nou in die zwart per tijdperk gaan wolven jullie van binnen af aanval. Daar gaan mannen opstaan tussen jullie. Ja, uit jullie zelf uit. Wat verkeerde dingen praat om die disciples weg te trekken achter hulle aan. Die leringen van mensen zou nou in die plek van Godse lering ingebring word. In hierdie tijdperk zou kerkleiers opstaan en perverse en skewe dinge leer. Deur kompromis het die kerk deel geword van een politieke macht. Menselijke traditie het nou die plek van die Bijbel ingeneem. In Daniel 8 vers 12, Daniel 8 se tydperk wat met die swart per tydperk ooreenstem, daar lees ons, en een leer is aan die horing oorgelever in die goddeloosheid saam met die voortdurende offer, en dit het die waarheid op die grond neergewerp en in sy optrede voorspoed gehad. Die waarheid is vertrap. In die swart per tydperk tydens die 4de en 5de eeuwe is die waarheid eenvoudig vertrap. Die kerkgeschiedenis wys weer eens vir ons hoe accuraat die profetie is. In The Development of Christian Doctrine, bladsy 372, stel die Christen geschiedschrijver dit so. We are told by Eusebius that Constantine, in order to recommend the new religion to the heathen, transferred into it the outward ornaments to which they had been accustomed in their own. Baie belangrike sinnetjie. Wat wou hierdie heidense Romeinse keizer Constantijn dan nou doen? Wel, hy wou die christelike leer so aantrekkelijk maak vir die heidene, dat hulle daarbij sou aansluit, dat hulle symbiose sou kon vind. Hy wou gehad het, dat hulle dit wat hulle in hulle heidense godsdienst geken het, ook sou kon ervaar in die Christendom. En hy het nodig gehad dat dit moes gebeur, want hy die Christendom sy ondersteuning nodig gehad om die ryk te versterk teen die aanvalle van die barbare. En hoe kan hy dit doen? Wel, soos die sinnetjie sê, hy dra die uiterlijke tekens van hulle heidense godsdienst oor in die Christendom. Dit waaraan hulle gewoond was in hulle eie heidense geloof, dra hy oor in die christelike leer. Die Bijbel moes nou plek maak vir bygelovige tradities en priesters bekom nou die gesag van Jesus. Verlossing deur Christus is vervang met die vereistes van die kerk. Natuurlijk dit kan nie deug nie, want ons lees mos in Efesiërs 2 vers 8, want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is die gave van God. Het is nie vereistes van die kerk wat ons kan red nie. Tijdens hierdie tydperk van kompromis is eenvoudige geloof vervang deur heidense gebruike soos om kersen aan te steek, voor beelde neer te buig, Heilige staan bid. Die kerk het haar ook aangematig om Godse wette te verander en om beelde aanbidding in te sluit en die Sabbat te vergeet. Tijdens hierdie tydperk van kompromis het die heidense dag van die son die Bybelse Sabbat vervang. Baie christelike kerkleiers het sondag aanbidding begin bevorder om die christelike leer meer aanvaarbaar te maak vir die heidene wat op sondag aanbid het. Die kerkgeschiedenis is baie duidelik hieroor. Jy kan dit in enige bibliotheek self gaan naspeur. Ek lees vir julle net een, History of the Eastern Church, bladsy 184. Dit sê so, the retention of the old pagan name of Dies Solis, for Sunday, is in a great measure, luister nou mooi, owing to the union of pagan and Christian sentiment with which the first day of the week was recommended by Constantine to his subjects, pagan and Christian alike, as the venerable day of the sun. Die duivelse meesterplan was om kerkleiers te beïnvloed om in die swart per tydperk
met staatsleiders te verenig. En om dit te doen, moes hulle compromisse aangaan. Constantijn wou sy rijk verenig, en hy doen dit door met die kerk te peter. En sondig was die wijze waarop vereniging kon plaasvind. In die boek Doctrinal Catechism op bladzij 174 skryf Stephen Keenan, die katholieke schrijver van die katkesasieboek as volg, in een vraag en antwoord formaat, hy skryf question, have you any other way of proving that the church has power to institute festivals of precept? Answer, had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan maak dit duidelik. In daardie vroege eeuwe, toe kerk en staat verenig het, is die Sabbat deur die kerk met Sondag vervang. Hulle het gepoog om Godse wet te verander, en in hulle poging om die 10 gebooie te vervang, vermeng hulle die christelike leer met heidense traditie. Beeldedienst en sonaanbidding was vir die heidene meer aanvaarbaar. In hierdie swart perkperiode het die kerk inderdaad in getalle gegroei, groot geword, maar haar ware mag het sy verloor. En toe is 'n vierde siel geopen. 'N Vaalperd galop nou deur die hemelruim. Kom ons kyk wat sê die Bybel. Ons lees Openbaring 6 vers 8 en ek het gesien en kyk, daar was 'n vaalperd. En hy wat daarop sit, sy naam is die dood. En die doderyk het hom gevolg. En aan hulle is mag gegee oor die vierde deel van die aarde om dood te maak met swaard en hongersnood en pes. En deur die wilde diere van die aarde. Stel julle voor, 'n dooie ruiter wat op 'n vaalperd ry wat self na in die dood is. Tydens hierdie tydperk, wat bekend staan as die donker eeuwe, van 538 na Christus tot 1798, bou die kerk groot kathedrale, maar daar is steeds vervolging van ware Bybelgelowige Christene. Die kerk en die staat het verenig, maar die kerk was geestelik dood. Ons lees in Church History, Century 2, Chapter 2, Section 7, lees ons, Christianity became an established religion in the Roman Empire and took the place of paganism. Dis baie goed, maar nou gaan het aan, dan sê het, Christianity as it existed in the Dark Ages might be termed baptized paganism. Dit is baie insiggewend van 'n geskiedskrywer. Die Christendom wat uit hierdie donker eeuwe uit ontstaan het, is niks anders as gedoopte heidendom nie. As jy die aanbiddingsdag van die son god van die heidene gebruik om die Sabbat van die Here te vervang, dan het jy bloot 'n gedoopte heidendom. Die vaalperd verteenwoordig 'n dooie geloof. Die wit perd 'n rein geloof, die vuurrooi perd 'n bloedige geloof, die swart perd 'n gekompromitteerde geloof en die vaalperd 'n dooie geloof. Met die vereniging van kerk en staat tydens die middeleeuwe het die dekrete van die kerk die plek ingeneem van die Bybel. Gelowige, getroue Christene is in die tydperk gevange geneem en na die brandstapel gestuur. En in die tydperk het die trappies van kompromie die kerk in 'n afwaartse spiraal afgetrek. Tradisie het nou die plek van God se woord ingeneem. Bieg het die plek van genade ingeneem. Die aflaatstelsel is ingestel waar jy jou weg uit die vage vuur, 'n veronderstelde plek tussen die hemel en die hel, kon uitkoop. Beeldeaanbidding het ingetree. Baie kompromisse is aangegaan.
Die kerkelijke hiërarchie het die Sabbat met Sondag vervang. Menselijke leerstellings het die duidelijke waarhede van God se woord vervang. Die waarheid van God se woord is vir eeuwe lang vertrap. Sou daar ooit weer lig skyn? Dit is baie belangrijk vir julle om te onthou, tot op hierdie stadium, tot op hierdie tydstip in die geskiedenis, is daar nog net een kerk. Die kerk wat begin het na Christus, die Nieuwe Testamentiese kerk, en is nog al die tyd net een kerk, daar is nie verskillende denominaties nie, is nog net een kerk. Kom ons kyk wat sê Judas 3. Judas het net een hoofstuk, so dis vers 3. Geliefdes, terwijl ek alle ywer aanwend om aan julle oor ons gemeenskaplike saligheid te skrywe, het ek die noodzakelijkheid gevoel om julle deur my skrywe te vermaan, het wel waarvoor vermaan hulle, om julle om krachtig te stry vir die geloof wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. Ander woorde, ek wil julle vermaan om te begin stry, krachtig te begin stry vir daar die ewige evangelie wat deur ver al vir Adam en Eva gegee is, vir Moses, vir Abraham, vir al die ander en ook vir die disciples. Hier sê die skrywer vir ons, God sal manne en vrouwe roep om weer eens die geloof wat van die begin af daar was uit te dra. Die lig van die waarheid sou weer skyn. En een van hierdie groepe was die Waldensiërs. Hulle was bybelgebaseerde gelowiges wat in Noord-Italië en Suid-Frankryk gewoon het. Ek het bykie daar gaan kuier in die Piedmont-Vallei en gaan kyk. Die kerk het nie van hulle gehou nie. Hulle is vervolg. En hulle gaan skuil toe in die Alpe. Hulle sê, hulle denke is vastgevang met die woord van God. In geheime bybelskole, soos wat die tweede foto demonstreer, studeer jong mense Godse woord en kopieer hulle dit en dan gaan hulle in die stede in, as studente en as smouse, en as hulle geleentheid vind, dan los hulle gedeeltes van die skrif met ontvanklike mense. Die Waldensiërs herstel die waarheid van die woord, die Bybel en die Bybel alleen. God begin om 'n verskeidenheid van manne en vrouwe te roep. Hy roep die katholieke priester van Praag in Tsjechoslowakije, Johannes Hus. Hy studeer die Bybel en hy verklaar, gehoorsaamheid aan God is my slagspreuk, nie gehoorsaamheid aan die mense nie. En as gevolg hiervan word Hus op die brandstapel verbrand. God roep toe 'n ander katholieke priester, Martin Luther, en hy sukkel met geloof en is beswaard oor sy skuld wat hom neerdruk. En hy dink as ek net Rome toe kan gaan en daar die kliptrappe van Pilatus gaan opkruip op my knieën en die gebede sê wat ek moet sê, dan sal ek verlos wees, maar nadat hy dit gedoen het, kom hy achter, maar sy skuld druk hom nog zwaarder. En hy kry steeds geen vrede nie. En dan lees Martin Luther daar die absolute wonderlike stelling raak in die Bybel, sommer hier aan die begin van die boek Romeine, Romeine 1 vers 17, ek is seker daarvan julle ken het allemaal uit julle kop uit, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. En hy lees nog 'n bekende tekst, die een daar in Handelinge 4, julle ken hom net so goed, ek is doodseker daarvan, Handelinge 4 vers 12, wat sê, en die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel en onder die mense gegee, waardeur ons gered moet word nie. En Martin Luther sien Jesus op niet as 'n magtige verlosser, hy is verstom, hy ondervind 'n nuwe vrede. En Luther herstel die Bybelwaarheid dat ons slegs gered word deur genade in die geloof in Jesus Christus. En wat hy vir ons aan die kruis gedoen het. Die lig van die waarheid is besig om die duisternis van die donker eeuwe te verdryf.
Dit het 500 jaar geneem vir die kerk om van die wit perd van apostoliese geloofstydperk terug te val tot die vaal perd periode van geestelike dood. En nou neem dit ook tyd vir Godse getrouwe volgelinge om die lig van verlore waarheid raak te sien. God kan nie net dadelijk die lig eensklaps aanskakel nie. Het sal nie werk nie. Die mense sal hulle doodskrik. En so ontstaan daar nou verskillende denominaties. Want die Waldensiers stop net daar waar hulle was. Hulle wil niks verder weet as wat hulle raak gelees het nie. En die Hussiete, hulle kom by gehoorzaamheid, maar hulle val daar vas. En die Lutherane wil niks verder weet as wat Luther vir hulle gesê het nie. En almal hou hulle by hulle gedeeltelike waarhede. En die een denominatie na die ander ontstaan. God roep vir Johannes Calvijn, en hy beklemtoon die belangrikheid van christelike discipline en groei. Sy volgelinge word die Presbyteriane en die gereformeerdes, nog 'n denominatie, gebou om gedeeltelike waarheid. John Robinson, die leraar van die Puritijne, het iets verstaan hiervan, toe die Mayflower na die nieuwe wêreld vertrek, en hy nie kan saamgaan nie, toe staan hy daar op die kaai en hy sê vir sy volgelinge, "If God should reveal anything to you by any other instrument of his," en daarmee bedoel hy 'n ander persoon of 'n ware hervormingsbeweging, "be as ready to receive it as ever you were to receive any truth of my ministry. For I am confident the Lord hath more truth and light yet to break forth out of his holy word." God was besig om sy kerk, sy bruid, oor eeuwe heen te lei om die lig van die waarheid stelselmatig te herontdek en om 'n finale volk, 'n finale bruid vir hom daar te stel. En die werk het op die skouers van die hervormers gerus, maar die hervormers se volgelinge wou nooit verder beweeg as die hervormer self nie. Weet u, Martin Luther het byvoorbeeld steeds in besprinkeling geglo, maar dis nie wat die Bybel leer nie. Dit was die Anabaptistbeweging wat hierdie waarheid van die doop kom herstel het. In Matteus 28 vers 19 en 20, "Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies." Om disippels te maak beteken om hulle te leer van die ewige evangelie. En dis wat ons moet doen. As ons wil ontslaa raak van hierdie plaasmoorde, van hierdie geweld, van hierdie aanrandings, van hierdie verkrachtings, dan is dit tyd dat ons uit ons stoele uit opstaan en die ewige evangelie begin verkondig. En wanneer hulle Christus aanneem en hulle sy waarheid aanvaar, doop hulle dan, sê die teks vir ons in Matteus. God roep toe vir John Wesley. Hy sien die kerkse standaarde is besig om te daal, dat besier en wêreldse praktyke die kerk binnenstroom en hy leer in die woord oor 'n heilige lewe. En deur hom herstel die Here die lig oor heiligmaking. Hierna roep die Here vir William Miller, wat die waarheid van die wederkoms herontdek, juis in 'n tyd toe die kerk die waarheid oor die wederkoms basies uit die oog verloor het. En toe rig die Here vir hom 'n hele beweging op wat bekend gestaan het as die Adventiste, mense wat in die wederkoms glo. Glo jy Jesus kom binnekort? Ek glo dit. Maar daar was nog 'n stukkie waarheid wat na vore gebring moes word. Kom ons gaan kyk. Kom ons lees Johannes 14 vers 15, julle ken daai teksversie ook uit julle koppe uit. "As julle my liefhet, bewaar my gebooie." Jesus sou 'n eindtydbeweging oprig, soos in Openbaring beskryf. Hy roep die mense terug om hom as Skepper te aanbid, en dat ons weer die Sabbat sal herstel as simbool van sy skepingsmag, in 'n tydperk waar die evolusieleer afgedwing word. Sou God die waarheid oor die skepping en die Sabbat herstel? Ek dink so. En Openbaring identifiseer hierdie mense. Ons lees daarvan in Openbaring 14 vers 12. Ons het dit nou al 'n paar keer gelees. Kan jy hulle onthou? Hoe sê dit nou weer daar?
in Openbaring 14 vers 12. Hier komt die leidzaamheid van die heiliges te pas. Hier aan die einde van tijd. Hier komt die leidzaamheid van die heiliges te pas. Hulle wat voor Jezus lief het. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Christus bewaar, in Jezus bewaar. Daar zal een groep mensen wees wat volle geloof in Christus het, wat die ganse Bijbel aanvaar, wat in liefde aan hom gehoorzaam wil wees en hom getrouw op Sabbat wil aanbid. Baie mal vraag mense vir my, nee wel na wat de kerk toe gaan jy, wat glo jy? Hier is my antwoord. Ek is een Waldensier, want ek glo in die Bijbel en die Bijbel alleen. Ek is een Hussiet, want ek glo ek moet gehoorzaam wees aan God. Ek is een Lutheraan, want ek glo dat ek slechts met genade gered kan worden door geloof in Jezus Christus. Ek is gereformeerd, omdat ek glo in die organisatie van die kerk soos dit in die Bijbel geleer word. Ek is een Baptist, omdat ek glo in die doop door onderdompeling. Ek is een Methodist, omdat ek glo God roep ons om heilig te leven. Ek is een Adventist, omdat ek glo dat die wederkomst van Christus nabij is, trouwens voor die deur is. En ek is een Seventh-day dag Adventist, omdat ek in die Skepper God glo en hom op sy Sabbat wil aanbid en dien. Ek glo ook dat Openbaring manne en vrouwen roep om deel te wees van sy bruid, wat in die volle lig van waarheid wil wandel en nie by gedeeltelike waarhede wil vaststeek nie. Manne en vrouwen wat God se waarheid aanneem, die manne en vrouwen, hulle word gedoop. Hulle volg Jezus. Hulle wil breek met die foute van die eeuwe en die tradities van die verlede. Hulle wil Jezus totaal, geheel en al dien. Kom ons bid saam, ons buig ons hoofd aan onze Vader wat in hemel is. Heer, baie dankie dat u die geschiedenis voor ons so duidelijk uitstippel. U sê u sal niks doen behalwe as u dit deur u profete aan ons bekend gemaakt het nie. En u het dit in u woord aan ons bekend gemaakt. Die woord is daar, ons hoef dit net te lees. Ons hoef dit net te bestudeer. Heere, baie dankie, dat u vir ons voorberei, dat ons kan sien, waar staan ons, dat ons kan verstaan, dat ons in hierdie tydperke weggeglij het, in het donker tydperken. En dat het nodig was voor u om die licht te kom herstel. Dankie Heere, dat die manne en vrouwe opgerig het, om ons naar daar die licht toe terug te brengen. Heere, wanneer ons hierdie waarheid van u hoor, ons ken die klank van die waarheid, ons weet wat die waarheid is, dan vraag ik dat ons die moedigheid aan die dag sal hê, om ons keuse recht te maken. U staan by die deur van ons hart en die klop. Here, ek wil u aanneem met alles wat ek is, met alles wat ek het. Ek wil u vra, Here, om my te help om in die volle waarheid te volg. Dankie, Here, vir u liefde en u genade. Is ons gebed in die naam van Jezus. Amen. Morgen kyk ons na Openbaring se finale oproep. Baie interessante lesing wat gaan volg. Ek hoop julle bly daarmee saam en dat julle die hele reeks gaan klaarmaak. Dit raak nou interessant hier na die einde toe wanneer die toutjies mooi by mekaar uitkom.